Ek groet julle vandag met 'n stuk dringendheid dat julle sal verstaan wat vandag se gedeelte sê. Alles in die Bybel dui daarop dat selfsug ongesond is. As jy op jou eie denke alleen vertrou het ons gesê, maak jy minder goeie besluite. Maar as jy verder gesond wil lewe, moet jy ook veg vir diensbaarheid. Een van die baie tekste want wie sy lewe wil behou sal dit verloor. Maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit terugkry. Matteus 16:25 is Jesus se eie woorde oor diensbaarheid. Hierdie woorde maak nie vir wêreldse mense sin nie, maar dit behoort want sielkindery het wetenskaplik bewys dat diens aan God en naaste 'n mens gesond maak. Hoe bring diensbaarheid emosionele en geestelike gesondheid? Wanneer jy dien, gaan jy die fokus weg van jou eie probleme af. Depressie en angs neem toe wanneer jy na binne leef en net fokus op jou eie dinge. Dit is soos 'n vrotpoel water. Die ou water moet uitvloei sodat skoon water kan invloei. Maar onthou dis 'n selflose diens aan Jesus en ons medemens. Moenie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Galasiërs 5:13. Gebruik jy dalk jou omstandighede as 'n verskoning om minder gehoorsaam aan Jesus en meer liefdeloos teenoor ander op te tree? Korona, magsaalike omstandighede wees. Mense kan so maklik dat dit ons na ons binnewêreld toe trek. Dan is dit nie ons omstandighede wat ons onderkry nie, maar ons fokus eintlik maar net op eie ek. Hoe swarder dit gegaan het met Jesus? Hoe meer het hy aan Vader se wil en ons genesing gedink. Getsemani, Vader, dit swaar, maar laat U wil geskied. Lukas 22:42. Aan die kruis, vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Lukas 23:34. Jesus se woorde en lewensvoorbeeld het nog nooit skade gedoen nie. Daarom vra ek pleitend vir jou en my vandag. Waar misbruik ek en jy die omstandighede om minder vir God en mense te doen? Selfs in finansiële rand en sin manier. Dit sal ons omstandighede vererger en nie oplos nie as ons na binne toe trek. Kom ons bid. Vader, maak my leeg van myself sodat ek nuwe lewe kan ontvang. Stroop my van die roes van my eie ek sodat ek betekenisvolle lewe kan hê. Amen.